Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms oop. En ons is hierdie week by les 14, ons laaste les vir hierdie jaar en vir hierdie kwartaal. En die opskrif is Alles nuut vir 24 tot 30 Desember. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 21 vers 5. Ek lees. En hy wat op die troon sit het gesê: "Kyk, Ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Ek lees weer en hy wat op die troon sit het gesê kyk ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Kom ons open met gebed Ewige Vader baie dankie vir die groot voorreg om weer saam te kom om die woord te open en daarin te leer Here waar ons gaan kyk na wat vir ons wag. Geen meer dood of trane nie. Wil ek U vra, Here, asseblief dat U ons verstande sal aanraak, dat U ons geestelike oë sal oopmaak sodat ons sal sien wat U vir ons inhou. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai goeiemôre. Welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Woensdag 28 Desember. Geen meer dood en trane nie. Nou die teorie van 'n uh, onsterflike siel 'n ewig brandende hel. Weerspreek wat ons in die Bybel lees dat die nuwe hemel en op die nuwe aarde geen dood meer sal wees nie, ook nie droefheid en geween nie. Wat ons lees in Openbaring 21 vers 4. Sou hierdie teorie van 'n ewig brandende hel waar wees sou die tweede dood sonde en sondaars nie geheel uitwis nie, maar vir ewig in ewig brandende hel van droefheid en trane dan sou die heel al nooit ten volle tot sy so oorspronklike volmaakthe herstel word nie. Maar loof die Here dat die Bybel 'n heel ander prentjie skilder. Kom ons kyk na Jesaja 25:8, Openbaring 7:17 en Openbaring 21:4. En die vraag word gevra, hoeveel vertroosting en hoop kan hierdie skrifgedeelte ons bied te midde van die beproewinge en lyding van hierdie hedendaagse wêreld? Hier sal 25 vers 8 lees. Hy sal die dood vir ewig vernietig en die Here Here sal die trane van alle aangesigte afvee en hy sal die smaak van sy volk van die hele aarde afwegneem want die Here het dit gespreek. Openbaring 17 vers 7 want die lam wat in die middel van die troon is sal hulle laat wy en hulle na 'n lewende waterfontein lê en God sal alle trane van hulle oë afvee. En dan Openbaring 21 vers 4 En God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. Nou die lewe kan baie moeilik wees, onregverdig en wreed. Ons geliefdes vir wie ons so lief is, word wreed uit ons lewens uitgeruk deur die dood. En soms kan daar iemand in ons lewe inkom vir wie ons baie lief word en wat dan asof niks gebeur het nie sommer uit ons lewens uit weggaan. Hoe verskriklik is dit nie om deur iemand vir wie jy lief geraak het en wie jy vertrou het in die steek gelaat te word nie. En dan is daar oomblikke wat ons in ons gebroken het, miskien kan wonder is dit nog die moeite werd om te lewe? Maar ongeag wat ons verdriet ook al mag wees, God is altyd gretig om soveel trane as moontlik van ons wange af te vee. Ongelukkig in hierdie wêreld gaan die hartseer trane aanhou vloei, maar net tot daardie glorieryke dag wanneer die dood, droefheid en trane sal ophou om te bestaan, soos ons sien in Openbaring 21 vers 1 tot 5. God gaan elke mens regverdig en met liefde in die finale oordeel behandel. Daarvan kan ons verseker wees. Ons geliefdes wat aan Christus gesterf het, gaan uit die dood opgewek word om saam met ons vir ewig te wees. En diegene wat nie die ewige lewe waardig is nie, gaan uiteindelik ophou om te bestaan en nie vir ewig brand in die ewig brandende hel nie. Ons grootste vertroosting is om te weet dat God almal regverdig sal behandel. Wanneer die dood finaal op hom te staan, sal die verlosters met vreugde uitroep, soos 1 Korintiërs 5 vers 54 en 55 sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Ons lees in Jesaja 65 vers 17, van hierdie nuwe hemel en nuwe aarde wat die Here vir ons beloof, hy sê, aan die vorige dinge nie gedink sal word en hulle nie in die hart sal opkom nie. Dit beteken nie dat die hemel 'n uh, 'n plek van vergietachtigheid gaan wees nie. Maar dit beteken dat die verlede nie die blywende geluk van die hemel gaan ondermyn nie. Ons vra gynaande van die dag weet nog nie die onregverdige verwoestende skade van die mense bestaan hier op aarde ondervind nie. Hoe kan ons leer om veral wanneer dit sleg gaan te vertrou en ons tot die uiterste moontlike mate aan God se goedheid en liefde te verheug? En ja, dit kan moeilik wees vermos moet naby die Here bly. En hierdie gedeelte in Lukas 6 vers 22 en 23 is vir my so mooi. En ek sluit hiermee af. Salig is jy wanneer die mense jou haat en wanneer hulle jou verstoot en beleerig en jou naam weggooi, soos iets wat sleg is, ter wille van die seën van die mens. Wees bly en daardie dag en spring op, want kyk, jou loon is groot in die hemel, want hulle Vaders het net so aan die profete gedoen. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons kan weet alhang dit moeilik in hierdie wêreld, ons loon in die hemel groot is. Help ons Here asseblief om vas te staan. Om vas te staan in die hoop en die weet dat daar gaan geen meer droot, dood en trane en moeite wees nie. En daarvoor loof en prys en dank ons, o Here. Help ons om getrou te bly vir die dag wat Jesus ons kom haal. Bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle sal ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.